Goeiemôre aan al die ontbytsake kykers. Ek weet nie van julle nie, maar vir my voel dit al so 'n bietjie warmer in die oggend. Dit beteken dat lente is net om die draai, een van die lekkerste tye van die jaar. Die lekkerste tyd van die week vir ons hierso is om saam met julle te kuier op ontbytsake. Weer eens baie welkom. Dis vir ons 'n groot voorreg om julle besig te hou vir die volgende uur en 'n half. Nog 'n groot voorreg is om saam met ons gas te kuier, want dit is niemand anders nie as Philip Snyman, die kaptein van die Blitsbokke. Goeiemôre, Philip. Môre en Adam, ja, baie dankie vir die uitnodiging. Is regtig lekker om saam met julle te kuier hierso. Ons gaan baie lekker saam met jou kuier. Het jy ooit toe jy jong lat was gedink dat jy eendag die kaptein gaan wees van een van Suid-Afrika se gewildste sportspanne? Nie in my wildste drome nie. Ek moet sê daar waar ek groot geraak het, Philippopolis is baie klein dorpie. Dink ek nie dit was ooit enigsins 'n droom wat ek gedink het kan waar word nie. Mens altyd die droom gehad om groot rugby te speel en om die beste te wees wat jy kan en ek moet sê dit het my wildste drome oortref. Kaptein van so 'n wonderlike span en net om kaptein te wees, maar net om deel van daai span te wees, klaar wonderlike voorreg. Ja, ons gaan lekker kuier met Philip van Philippopolis. Julle kan sien ou Dawie is nou nog steeds nie hierso vandag nie. Ek dink die man herstel so 'n bietjie van al daai vodka wat hy saam met Vladimir gedrink het daarso in Rusland. Gaan kyk op ons Facebook bladsy by die knaap is besig, maar die res van die span is hierso. Eloise Franklin soos altyd goeiemôre. Jy is so 'n groot. En die bling op die arm, nê? Baie dankie. Nee, dis omdat ek verskriklik gelukkig is. Ons skop vroue maar op 'n baie goeie noot af met 'n pragtige man van binne en buite. Ek weet hulle sê dit altyd, maar dit is actually so. En ek is 'n onbeskaamde fan girl, Philip. Jy weet dit natuurlik, jy het al vir jou gesê. Ek dink ek moet ambassadeur of mascot wees en julle reg deur die wêreld volg. En in feite dis een op my bucket list om julle op elke wedstryd waar julle ook al speel 'n bokkie te wees. Suid-Afrikaanse springbokkie, bokkie bedoel ek. OK, goed. Voor hierdie verder gaan, in ons sake fokus wys as julle suksesvolle besighede in die oorlies van Olifantsfontein omgewing van Gauteng. Onbeskaamd doen sy aansoek vir 'n werk, nê. Die Blitsbokke bokkie, Eloise. Ja. Kan jy dit sien? Net ons bokkie in 'n kombuis. Wat gaan jy maak vir ons vandag? O, jene, daar kan 'n mens rondop hoor, veral as die tyd loop. Vandag is Pinotage Saterdag en ons het Diemersfontein se heerlike Pinotage by ons en ek gaan daarby donker sjokolade maak met rooibos pannekoeke. So bly net daar. Dit klink heerlik. Nou ja, ons het die program afgeskop. Nou is dit tyd vir die eerste losgemaal. Dis natuurlik die weervoorspelling. AHA se nuwe AHA 15 liggewig opskuifkamper is 'n wenner in alle weersomstandighede. Die AHA 15 is klein as jy ry, maar groot en volledig as jy bly. Die AHA 15 is blygereed en rygereed in net 15 sekondes, ideaal om mee te toer. En as jy nog twyfel, kom kamp saam met ons in 'n AHA 15 voor jy koop. AHALekker.com. Ja, ek moet sê ek het genoem dat die lente is net om die draai, maar die week wat voor lê gaan eintlik nogals lekker koud wees, veral dan vir gedeeltes van Suid-Afrika in die suide met sneeu wat voorspel word. Nou ja, daar gaan 'n laagdrukstelsel wees wat vorm langs die suidooste van die land. Dis as gevolg van die binneland trog wat aanvanklik hervorm oor die sentrale binneland, later vorm hy hierdie geslote laag of 'n laagdrukstelsel suid oos van Suid-Afrika, saam met die Atlantiese hoogdruk, gaan daar dus vog inspoel langs die suidkus van Suid-Afrika waar reënbuie kan voorkom, ook effense onstabiliteit in die boelig wat 'n paar buie kan bring oor die binneland. Nou daai laagdrukstelsel gaan verder ooswaarts wegbeweeg, aanvanklik nog reënbuie in die suidooste wat gaan opklaar. 'n Koue front wat die land nader vanuit die suidweste met die Atlantiese hoogdruk wat stewig agter hierdie stelsel gaan inwig. Ons kan 'n paar prefrontale reënbuie verwag Sondag, maar Maandag die stelsel wat oor Suid-Afrika inbeweeg, koue weer, koue reënweer wat inspoel agter hierdie stelsel. Teen Dinsdag gaan die Atlantiese hoogdruk stewig te werk gaan, weer eens vog wat inspoel oor die suide van die land, reënbuie langs hierdie kusgebiede, ook sneeu wat gaan voorkom oor die suidelike bergreekse met die temperature wat lekker laag gaan daal. Teen Woensdag sal toestande opklaar vanuit die weste uit, nog steeds reënbuie wat aanvanklik langs die suidoos en ooskus kan voorkom, ook sneeu oor die oorliggende gedeeltes van die Oos-Kaap sowel as die suidelike Drakensberge. Donderdag gaan die Atlantiese hoogdruk ooswaarts oor die Indiese Oseaan inbeweeg, reënbuie in die suidooste wat later sal opklaar, maar vogtige lug wat inspoel vanuit die Indiese Oseaan en vasgekeer word oor hierdie oostelike deel van Suid-Afrika met reënbuie oor KwaZulu-Natal wat sal uitbrei tot oor die Vrystaat, weer eens sneeu wat kan voorkom oor die oorliggende gedeeltes van hierdie streke. Kom ons kyk na die temperature vir Saterdag en Sondag. Vryburg gaan bewolk wees, maar 'n aangename maksimum van 27 grade. Johannesburg ook bewolk Sondag, so ook Vereniging, maksimums van 24 en 27 onderskeidelik. Daai onstabiliteit in die boelig wat miskien 'n paar buie kan bring oor die Vrystaat, welkom 13
26 die voorspelling vir Saterdag. Ook reënbuie wat voorspel word oor Kokstad. So 20% kans, 77 vir Sondag. Daar ook 77 die voorspelling vir Saterdag. Meestal gedeeltelik bewolkte toestande oor die Oos-Kaap Saterdag. Sondag kanse vir reën langs die Suidkus Port Elizabeth 9 en 18. Kaapstad 12 en 18 wat voorspel word vir Saterdag. Kalvinia 'n koue 4, 13. Die kook wat nie hoër gaan styg Sondag nie. Weer eens 'n maksimum van 13 vir Kalvinia. Sondag Kaapstad daai eerste reënbuie wat verwag word soos wat die koue front nader. Sonnige toestande oor Namibië hierdie naweek. Windhoek 6:24 die voorspelling vir Sondag. Upington 'n effens koue 18 die maksimum wat voorspel word vir Sondag. Nou Dawie is nog nie terug nie soos ons gesê het. So ons het nie ekonomiese nuus nie, maar net hierna gesels Eloise met Tim oor die nuus van die week. Brits Couriers and Removals vir 'n vriendelike, betroubare en professionele afleweringsdiens na enige plek, enige tyd. Soos jy daarom sê, gesels nou met Tim Du Plessis oor die nuus van die week. Tim, daar's twee groot goed wat uitstaan hierdie week. Die een natuurlik is ons nuwe president met sy Zuma-like middernagtelike persverklaring. Hoe verklaar jy dit? Nou, dit was baie interessant geweest. Hierso in die middel van die week kom die president laat in die aand, dis haar aankondiging wat hy eers bekend gemaak in die media. Die president gaan 'n aankondiging doen, 'n belangrike aankondiging, net op SABC radiostasies, op die staatsuitsaaier. En hier sit die president voor twee ANC vlae en hy sê basies twee goed. Hy sê ons gaan grond onteien, ons gaan die grondwet verander sonder om onteiening sonder vergoeding moontlik te maak. En hy sê verder, maar ons besef die ekonomie is 'n groot probleem, ons gaan die ekonomie aan die gang kry, ons gaan 'n klomp stappe neem om te kyk of ons nie die ekonomie kan laat groei, sodat werk kan skep, sodat ons armoede kan verlig of so nie. Nou, maar daar is met al die deel van 'n parlementêre proses. Ja, die parlement se grondwetkomitee is op die oomblik besig met sittings dwars oor die land en die proses is nog nie klaar nie. En dit moet nog terug rapporteer. So het bietjie die waar vir die pere ingespan hierso. En almal het gedink dit het skokgolwe veroorsaak. Die rand het sommer binne uit bestek van 'n paar uur met 16 sent onder die dollar gedaal en so. Wat jou wys hoe belangrik is hierdie kwessie vir buitelandse persepsies oor Suid-Afrika. Maar toe dit later het dit 'n bietjie bedaar teen die einde van die week het mense rustig geraak oor, want dit is nie 'n nuwe ding nie. Die besluit is by Nasrek by die konferensie geneem. Die ANC het 'n mosie voor die parlement gehad waar hulle dit ingedien het, die voorstel gemaak het. So hierdie is nou maar net 'n bevestiging daarvan. Die interessante ding is maar hoekom is dit nou nodig om dit nou op televisie te gaan? Wat sê dit nou? Dis reg. En wie wat sê mense hier teen die einde van die week het die vertolkings begin inkom. Die ANC is paniekerig. Hulle eie peilings, hulle eie interne navorsing wat hulle doen wys vir hulle is kwesbaar by die stembus. Ons is minder nou eers, maar ons weet dit moes nou al ja, hoe kan hulle kom maar net goed. Vir jou gevra het en vir jou ja. Ons so hulle besef hulle en hulle verkeer onder indruk na gelang van wat hulle nou gesien het. Na aanleiding van wat hulle gesien het by hierdie sittings van hierdie grondsakekommissie, grondbesitkommissie. Sien hulle die mense voel sterk oor die grondkwessie. En nou dink hulle maar as ons hierdie ding nou vooruitloop, as ons dit pre-empt soos die Engelse sê, dan gaan dit ons help volgende jaar by die stembus. Maar dit gaan hulle nie help nie. Dit gaan hulle eenvoudig nie help nie, maar hulle gaan ook nie die ekonomie in die gang kry nie, want wat hulle nou gedoen het, 'n emmer koue water oor die battery en oor die vonkprop uitgegooi met die aankondigings oor die besluite oor die grondwet. En dan kom ons sê ons wil die ekonomie aan die gang kry. Vertroue in eiendoms soos dit is van kritieke belang. As jy wil praat oor ekonomiese groei. Jy praat van stembusse. Ons het nou onlangs gesien Zimbabwe het hulle verkiesing gehad hierdie afgelope week en dit het nog maar dit brutaal geëindig het. Wel, daar ses mense is geskiet ja, want toe die uitslae begin inkom, die MDC, die oppositiepartyt was baie oortuig af van gewees dat hulle kan wen. Hulle was seker hulle dit was die vibe op grondvlak gewees ook en so. Toe kom die uitslae en die stemme die kiesafdeling stemme is oorweldigend ten gunste van ZANU-PF en hulle het gevoel daai verkiesing is gekook. Nou dit is nie 'n geloofwaardige verkiesing nie. Ook nou die einde van die week het mense agtergekom dit is jy weet die daar's probleme met daai verkiesing. En ons was naïef geweest om te dink daai verkiesing sal 'n ander resultaat oplewer.
Want net 10 maande gelede het einde Emmerson Mnangagwa, wat nou as president verkies is, het hy met 'n soort van 'n sagte staatsgreep die mag oorgeneem. Nou, hy moes nou nie die mag oorneem in Zimbabwe net om 10 maande later af te staan met die stembus. Nee, nooit nie. Nie in daai land met 'n trotse geskiedenis van verkiesingskook nie. So, jy weet, ons moes dit moes nou so al vanaf verwag het. Wat baie interessant is, hulle het ook 'n presidentsiële verkiesing gehad en daar stem die kiesers direk vir wie hulle as president wil hê. En in daai verkiesing het Chamisa, die MDC se kandidaat, baie goed gedoen. Hy het 44% van die stemme gekry en Mnangagwa net oor die 50% wat hom nou die president maak. Maar vier of dis 'n baie skraal meerderheid vir hom daai. Item, weet jy, ons tyd is klaar. Ek is in 'n mate bly want ek bly op 'n pink wolkie en ek hoop en bid een van die dae dat ons goeie nuus kry, maar dit blyk nie so te wees nie. Bly net die goeie nuus kom, die pendulum swaai. Dankie. Dankie, ek het dit nodig gehad. Baie dankie. Goeie week vir jou verder. Dankie. Oor na Jan Harm met nuus vir die boere. Northmec, die oudste en grootste maatskappy van sy soort in Suid-Afrika, verskaf toerusting en masjinerie aan die landboubedryf sedert 1869. Ontbytsaak is 'n landbounuus, aan u gebring deur Veeplaas. In vandag se landbounuus, verwagte mielieoes onveranderd, onteiening sonder vergoeding sluip nader. Buffelplase moet herregistreer en nog interrasfinaliste aangewys. Volgens die nuutste inligting van die Nasionale Oeskattingskomitee is die grootte van die verwagte kommersiële mielieoes onveranderd gelaat op 13,2 miljoen ton. Die skatting van die oppervlakte onder mielies is 2,3 miljoen hektaar, terwyl die verwagte opbrengs 5,7 ton per hektaar is. President Cyril Ramaphosa het vroeër van dese week aangekondig dat die ANC die grondwet gaan verander om grondhervorming te versnel. Omri van Sail van Agri SA het sy kommer hieroor uitgespreek en gesê dit is onverantwoordelike stemwerwery. Van Sail meen dit sal lei tot ekonomiese afgradering en sal 'n dramatiese uitwerking op die kommersiële, residensiële en eiendombeleggingsruimte hê. Volgens 'n staatsveearts van Tabazimbi, Dr. Edward Sintumule, gaan alle buffelplase in Suid-Afrika moet herregistreer. Aandag word nou daarin gegee om die proses elektronies te maak. In die nuwe stelsel word die kode vir provinsies verander, die kode vir plaaslike munisipaliteite ingevoeg en moet aangedui word of net 'n gedeelte van die plaas vir buffelboerdery geregistreer word. Nog twee interras kampioene wat later vanjaar tydens Alpha 2018 in die Hinterland Interras Vleisbeeskampioenskap teen mekaar gaan meeding, is onlangs tydens Tabazimbi se landbouskou aangewys. Die interras kampioenbul is 'n Brahman van Willie Jacob se Jacobs Brahman stoetery van Rietfontein, Rustenburg, terwyl John en Tracy Devonport se senior kampioen limousine koei as die interras kampioen koei aangewys is. Willem Basson is volgende aan die beurt en vandag vergelyk hy 'n wynmaker met 'n beleggingsbestuurder en daarna is ek terug met 'n bietjie sport. Die landbounuus is saamgestel deur Veeplaas, waar goeie inligting werklik saak maak. Northmec, die staal in jou strategie. Trotse borg van ontbytsake se landbounuus. Nou ja, verlede week se praatjie het gegaan oor 'n bietjie aandag gee aan jou beleggingsportefeulje. En onder andere het ek genoem dat dit miskien voor die kaggel te doen met 'n goeie glasie rooi wyn. En so kruis my pad met 'n ongelooflike interessante man, François Lombard. En die vertel my dat wyn en wynmaak en beleggingsportefeulje struktureer een en dieselfde ding is. En luister 'n bietjie na sy storie. Iets wat hom baie fascineer is die ongelooflike kompleksiteit en kreatiwiteit van wyn en wynmaak. Want baie mense dink dit is eenvoudig, net 'n klomp druiwe wat jy pap druk, die sap fermenteer en dan bottel jy die finale produk. Ons drink so maklik 'n goeie glasie wyn en vergeet van die sorgsame tydverloop van druiwekorrel tot glas. En dit is presies die ooreenkomste tussen 'n uitstekende wynmaker en 'n kundige beleggings- of portefeuljebestuurder. Die regte besluite moet vanaf dag 1 gedoen word. Beide, 'n wynmaker en 'n portefeuljebestuurder, het spesifieke professionele vaardighede nodig. Maar saam met dit moet jy as mens ook die eienskap van geduld en geloof in die proses en metodologie toon.
Een goeie wijnmaker kan lang voor die druiwe enigszins rijp is vir jou vertel of dit een goeie wijn gaan maak of niet. Want daar is soveel wat het kan beïnvloed. Die grondsamenstelling, reenval, uit watter hoek skyn die son op die wingerd, die wind en selfs die gradiënt waarteen die wingerd geplant word, sal alles 'n invloed op die kwaliteit van die wyn hê. En met beleggings is dit presies dieselfde. Volgende week vertel ek julle verder oor François se wyn en beleggingsstorie. Moet dit nie mis nie. Seed Oil, 'n suiwer Suid-Afrikaanse druiwepitolie vir elke dag se gebruik. Seed Oil, enige dis, enige tyd. Pinotage is 'n egte Suid-Afrikaanse produk en die top 10 Pinotage kompetisie word geborg deur Absa. Nou ja, Pinotage word geassosieer met rooibos, speserye, donker vrugte en soet pyp tabakgeure, perfek om saam met nageregte te geniet met geure van kaneel, amandel, marsepein en donker sjokolade. En toe laat weet Diemersfontein se wynmaker vir my, sy Pinotage gaan vreeslik goed werk saam met 'n donker sjokolade koek. Nou ja, ek is nou nie daai goeie koektannie nie, maar ek gaan vir julle iets heerliks doen saam met donker sjokolade mousse en rooibos. So ek gaan vir julle nou begin vertel. Ek gaan 'n donker sjokolade mousse maak met donker sjokolade. Maar as jy nou nie het nie en jy het 'n Checkers of 'n lekker supermark naby jou waar jy hulle first choice produkte in die hande kry, kyk uit vir hierdie een, want jy kan hom lekker opklits, ijskoud maak en hom dan goed styf opklits na 'n lekker sjokolade mousse doen, jy het niks anders nodig om te doen nie. Maar ek gaan nou die ou pad volg. Sjokolade smelt, 'n klein bietjie botter. Ek gaan 'n eiergeel daarby inroer en dan gaan ek room ekstra styf klits en ek gaan 'n eierwit ook nog om hom bietjie lig te gee. En dan gaan ek rooibospannekoekies bak, maar net dit gaan ek eers net nou doen. Nou gaan Eloise eers gesels met Philip Snyman, ons kaptein van die Blitsbokke. So gesels ek nou met Philip. Philip, sjoe, ek weet omtrent nie eens waar om te begin, maar een van die goed wat vir my uitstaan is dat jy die mees bekroonde sewe speler ooit in Suid-Afrika is en een van wel, die enigste speler wat die kans gekry het om in 3 wêreld sewees wêreldbekers te kon deelneem. Soos Jan-Armie vroeër gevra het, as kind kon jy nie dink dat jy kaptein sou wees nie, maar sou jy kon dink 3 wêreldbekers later van so 'n intense sport? Louise, jy laat my nou baie oud voel hierse, want iemand met 3 wêreldbekers beteken hy was betrokke omtrent vir 10 jaar, maar nee, dit is 'n groot voorreg en dit is regtig 'n droom wat waar geword het. Laaste wêreldbeker daarin baie beter gaan as die vorige 2 en goeie herinneringe gemaak daar in San Francisco met die bronsmedalje terug. Ons sou baie daarvan gehou het om in die finaal te speel, maar ding het nie van so uitgewerk nie, maar nog steeds baie gelukkig met 'n bronsmedalje. Dis die ding van sewees wat my so absoluut fascineer. Op enige dag is dit enige iemand se kans om te wen. Die top 15 spanne natuurlik is hulle is uitmuntend almal in hulle eie reg, maar julle maak mense bang. Al die kommentators elke keer gaan, they're playing South Africa, maar met is dit vir julle lekker om te weet dat spanne so klein bietjie skrikkerig is vir julle, dat julle so goed is? Ek dis vir my half iets nets hierdie, want gewoonlik hoor ek nie kommentators hier op die veld is nie. Natuurlik nie, maar ek vir die huis hoor hulle. Die twee wat toernooi wat ek gemis het hierdie jaar, het ek agtergekom, maar ja, ek dink dit is 'n pleintjie vir die span en daai vrees wat jy amper oor ander spanne het. Ek dink ja, ons werk hard en die hele span wat deel is daarvan. Maar jy is net so goed so jou laaste wedstrijd en hierdie jaar het amper gewys, Fiji het eindelijk ons bietjie rompel met tye en hulle was een van die beste spanne en ons het by die agterdeur, maar dit wys net vir jou dat jy nie een oomblik op jou laure kan rus en goed nie. Sewees is seker een van die wreedste sportsoorte wat ek ken en ding het regtig waar in ons guns gedraai hierdie jaar. Dit is nie net wreed nie, dit is absoluut fantasties om te kyk. Die mense in die stand het verskrikkelijk lekker tye. Dit klink soos 'n fees vir die mense wat kom kyk, die toeskouers. Ek dink dit is. Ek dink hulle geniet verskriklik baie of die bietjie wat hulle daarvan kan onthou. Nee. Nee, jy's doodreg die bietjie wat hulle kan onthou. Ek maak 'n grap. Hulle kom om goeie rugby te ondersteun daarse, maar nee, hulle geniet verskriklik. Ek dink dis wat sewe so uniek maak is die hele partytjie wat daarmee gepaard gaan en die opwinding en die spoed waarmee dit gespeel word. Philip, so nou doen julle al hierdie wêreldreekse, is jy ooit by die huis? Want dit lyk omtrent of julle elke naweek eerend speel. Nie regtig nie, maar dit voel baie voltyds. Ja, dit is vol. Ek dink as seisoen eers begin, ons is gelukkig nou in 'n breek en ek dink elke man wat op toer is, se familie is baie dankbaar vir die maand wat ons nou af het. Maar ja, as die seisoen begin, maar weer eens is 'n wonderlike voorreg. Ek dink
ons is regtig bevoorreg om die wêreld rond te reis en van die beste plekke en van die beste stede in die wêreld te sien. So ek dink as een iemand daar klaar dan weet ek nie of hy op die regte plek is nie. So ja, dis partykeer moeilik vir alles daar vrou en 'n kind en in coach Neil Powell en van die ander bestuurspan wat dalk 2 of 3 kinders by die huis is, is moeilik, maar is opofferings wat jy moet maak en aan die einde van 'n goeie seisoen dan is dit lekker om terug te kyk en sê hoor, so dit was alles die moeite werd gewees. Meeste besigheidsmense wat vir werk reis is nie vir hulle lekker nie want hulle sien nooit die plekke nie. Sien julle wel dele van die plekke waar julle gaan speel? Dis kyk ja, dis nie net 'n vakansie as jy oor gaan nie. Baie mense en ek dink dis waar mense partykeer mense dink mense gaan oor en mense het 7 dae van vakansie en dan speel mense Saterdag en Sondag. Maar net Saterdag en Sondag. Ons is eintlik as jy die eerste dag aankom het jy 'n vol program en jy is gelukkig as jy teen Woensdag 3/4 van 'n afdag het en dan het jy daai dag om bietjie uit te gaan en die Golden Gate Bridge te gaan kyk of met die Eiffel Tower op te gaan. So ja, jy daarom so klein bietjie aftyd, maar verder is dit maar jy is daar vir besigheid, jy is daar om iets te gaan doen en jy kan nie net gaan vakansie hou nie. So jy het daai klein breekie, maar meeste van die tyd is maar fokus op wat jy die naweek moet doen en coach Neil Powell hou ons so 'n bietjie met 'n leiband daar vas en seker te maak die manne is reg. Man, hy moet, want hy doen 'n uitstekende job met julle. Dis vir my so lekker om jou te gesels. Ek wil aanhou en aanhou, maar ons gou eers 'n paar ander goedjies gaan doen. Ek is so klein bietjie later weer terug met jou. Okay. Ons kyk nou na die pragtige skoutuine daar by Garden World wat deel uitmaak van hulle lentefees wat tans aan die gang is. Oor na JJ. Dis weer lente en lentefees hier by Garden World. Elke jaar is so spesiaal, maar hierdie jaar bring ons jou nog meer. 17 verskillende skoutuine, almal met verskillende temas. Ons bring vir jou 6 tuine deur die oë van 'n kind. Ons bring vir jou 'n hoofuitstalling van 4 verskillende geografiese streke in Suid-Afrika. Ons bring blommerangskikkings, daar's demonstrasies en praatjies en nog baie meer. Kom kuier vir ons aan tot en met die 2 September. Nog 'n paar spesiale aanbiedinge wat ons nou vir ons kliënte bied gedurende die lentefees is die volgende 3. Telbon Organic Lawn Care Pack. Albei van hulle saam R220. Beteken jy spaar R180 genoeg vir 50 vierkant meter vir 4 maande se voeding. Ietsie vir die rose R240 vir Ludwig se Vigorosa. Jy spaar R120, dis 30%. Brekkie en Fresco Candy. Jy spaar 20%. 'n Nuwe vrystelling, pragtig vir elke tuin. Vandag bekyk ons 'n paar makroprodukte wat die tyd van die jaar baie nodig raak om jou grasperk reg te kry vir die somer. Ek het al verskeie keer met julle gepraat oor hoe om jou grasperk gesond te kry en op sy mooiste te kry. En hier is die 3 produkte wat jy nodig het om 'n lower groen grasperk te hê waaroor almal jaloers gaan wees. One for All Kunstmis, R25 per vierkant meter en hy stadig vrystellend. Wat meer wil jy hê? Super Lawn Weeder, teen so te sê al die onkruide, hy dek omtrent 90% van die onkruide beskikbaar. Maar die nuwe enetjie waar ek eintlik met julle wil praat, is 'n 3-in-1 lawn protection. Hy het 2 verskillende swamdoders en 'n insekdoder. 2 swamdoders, een is sistemies, so hy word deur die grasperk geabsorbeer en die tweede is net 'n kontakdoder. Maar die insekdoder dek die molkrieke, die rispus, wat meer wil jy hê? Met hierdie 3 produkte gaan jy 'n pragtige grasperk hê. Hierdie jaar het ons weer eens een van ons internasionale ontwerpers by ons skoutuine, al die pad van Botswana af. Priscilla Banda van Green Dimensions Landscaping. Welcome here with us, Priscilla. Thank you very much, JJ. Priscilla, why landscaping? I love to see spaces transform and just the whole process of changing a small space into something totally different. Priscilla, I know your gardens, your project started a lot smaller and they've grown into much bigger projects. Tell us more about it. Currently, we're working on a very complex government project for the Botswana Unified Revenue Services. We are implementing the landscaping that was designed by a landscape architect from South Africa. Yeah. And it's a replication of the Okavango. Fantastic. And this has been replicated in an urban setup. Priscilla, you designed this beautiful garden here behind us. And while we're looking at it, tell me, what can we expect to see from Priscilla and Green Dimensions in the next 5 years? More international collaborations, South Africa, Zambia, Swaziland, America. It's a global world.
Ons is baie bevoorreg om vandag weer eens vir Jenny Slabber van Telborn Organics hier by ons te hê. 'N kenner as dit kom by die gebied van organiese bemesting. Baie welkom. Dankie, Jack. Wat het jy vir ons gebring? Ek het hierso vandag die white veg gebring, die organiese bemesting vir groente en kruie en ook baie goed vir jou bessies en ook sommer die grasperk ook. 'N handjie vol per vierkante meter en hy brand glad. Wat anders het jy vir ons? Vertel ons, waaroor gaan dit? Ja, dit is 'n erfwormwerpsel, JJ, en hy is 'n kondisioneer, hy kondisioneermiddel vir jou gronde. Baie gesond, hy bring die grond lewe aan die gang. En dan het ons ook 'n bietjie 515 saamgebring. Dit is 'n organiese bemesting vir die grasperk. Dit is ook 'n handjie vol per vierkante meter en hy hou ook 4 maande lank en hy brand glad nie. En om die resultate van jou produkte sien is net so lekker. Baie dankie vir alles, Jenny. Dankie. Garden World het alles wat jy wil hê en meer. Besoek hulle gerus. Tyd om uit te vind van 'n volgende sake fokus op die program. Estelle van Staden wat vir ons meer gaan vertel. Baie welkom. Baie dankie, Janara. Nou ja, laat die geheim uit. Waar is jou volgende fokus en wanneer word dit uitgesaai? Ek gaan 'n bietjie daar in die Waterberge kuier, al die pad van Bella Bella tot by Mokopane waar die ou Potgietersrus is. Baie mooi area, ons het net gesels voor die tyd hoe lekker dit is om daar te kuier. Hoe gaan besighede in hierdie area te werk as hulle wil deel wees van die program? Hulle met my maskakel en dan kom gesels ek oor die pakkette wat beskikbaar is en ons kyk of ons hulle kan opteken. Julle projekbestuurders is so Speedy Gonzales. Julle maak hierdie programme so vinnig vol. Hoeveel geleenthede is daar en wat is die koste om deel te wees daarvan? Daar's net 12 geleenthede vir besighede om te adverteer. En daar's net geleentheid vir 2 onderhoude. So dit is min besighede wat belangstel om blootstelling te kry met my maar kontak. Baie sterkte met jou fokus en met jou trippie uit daar na die Waterberge toe en stuur natuurlik groete van almal van ons hier by ons bysake. Ek maak so, dankie Janara. Nou ja, hier nog gesels Eloise met die mense van CSN. Equestra FlexiRent, kommersiële voertuigverhuuringsdienste vir meeste spesialis operasies. CSN doen weg met vet. Is jy moeg om te sukkel met jou gewig? CSN sal jou help om daai vetjies vinnig, drasties, veilig en sonder oefening te verloor. CSN se produkte is 100% natuurlik en wetenskaplik geformuleer vir drastiese resultate. Kontak CSN vandag nog en doen weg met vet. Christo Strydom en Natasha Barnard van CSN Nutrition. Christo, jy is natuurlik 'n ou bekende. Ons weet dat jy nou al talle bekende sangers maar gemaak het, maar nou is jy ook besig in die mode-industrie. Hoekom werk jou program so goed vir bekendes? Yes, Eloise, kom ek sê vir jou, die sangers wil goed lyk op 'n verhoog. Maar hierdie modelle, hulle moet perfek lyk. Elke oomblik en elke sekonde van hulle beroep of hulle loopbaan. Nou, as hierdie celebs hierdie produk gebruik, dan moet ons besef dat in die verlede, moet jy nou dink, hulle het daarom seker elke flippende eet op hierdie aardbol, het hulle probeer. Nou as hulle nou hierdie een gebruik, wie kan dan nou nog vir ons sê, CSN is nou nie maar, hy is ons dan nou maar die wêreldleier in mooi maak en gesondheid. So ek wil vir jou sê dat hier sit sy in, sy is 'n wêreldbekende gesig en van die internasionale brand soos Wonderbra, Guess and Sports Illustrated. Sjoe, ja nee, dit is en vir 4 jaar. Dit is nou handelsmerke waar jy moet goed tentoongestel word. Jy is baie besig en rit die hele wêreld vol met jou beroep. Hoe kry jy dit reg om altyd op jou beste te lyk? Maar weet jy, dit vat eintlik baie moeite en toewyding hoor. Ek probeer om soveel as moontlik die beter besluite te maak wanneer dit by kos kom en ek maak tyd om te oefen. En dan natuurlik is CSN 'n groot deel van my gesondheid. Ek drink elke dag my aloe en my groenpoeier en dan doen ek 'n detox wanneer dit nodig is. So ons hoor jy hou daarvan as wanneer jy in Suid-Afrika is, wel een van die detox kampe buiteboon. Wat is vir jou die voordele daaraan? Wel die grootste voordeel vir my van die kampe is dat daar geen
lekkernye daarso is nie. So daar's geen versoekings nie. En dit help my om so op die regte koers te bly. En dan natuurlik die motivering en die ondersteuning wat jy by die kampe kry help ongelooflik baie. En dis natuurlik iets wat jy in jou daaglikse lewe dan kan gaan toepas en gebruik. Ja, absoluut. Soos ek sê, ek gebruik van die produkte nog steeds daagliks vir ook al ek in die wêreld gaan. Christo, moet kykers dan fisies die kampe bywoon of kan hulle van die produkte gebruik en dit by die huis doen? Hallo, is nie, dis glad nie nodig om na die kampe toe te kom nie. Ek meen die sukses is daar buite en al die mense weet, jy weet daar's daar al 100,000 mense seker nou op hierdie produk gewees. Maar die kampe maak dit vir daai mense wat so 'n bietjie twyfeling om net weg te spring in hulle hierdie nuwe lewe. Want daar sit hulle almal so in 'n groepsverband. Almal kan by mekaar huil en almal kan bly wees en soos hy gesê, daar's niks verkeerds daar nie. En dan word dit naderhand vir hulle soos 'n hobby want hulle sien binne na die eerste 10 dae hierdie hengse onverwagte onmoontlike sukses. Ek meen daar's mense wat tot 10% van hulle liggaamsmassa in 10 dae verloor. So hulle kan kom 4 dae of 10 dae of doen dit by die huis. Ek meen soveel mense moet dit doen. Probeer net 'n vriendin miskien kry, jy net 'n bietjie ondersteuning vir mekaar kan gee. Dit as jy ben jy's in die skoonheidsbedryf waar goed lyk baie belangrik is en al meer langer as wat CSN bestaan. Hoekom dink jy so mense so moeilik en waar dink jy help CSN vir hulle bo ander dieete? Nou kyk, vir enige persoon is dit moeilik. In my geval die druk om goed te lyk, ek weet my werk hang daarvan af. So ek hoef nie byvoorbeeld net in my gunsteling broek in te pas of vir die mense om my goed te lyk nie. Vir my word daar verwag om in 'n sekere nommer broek in te pas. Anders kan ek nie my werk doen nie. So dis ongelooflik baie druk. En ek probeer dit op die gesonde manier doen. Vir die modebedryf is bekend daarvoor dat daar party ongesonde maniere is om haar te bly, maar ek gaan teen dit. Ek wil hierdie gesonde en hierdie is die vinnigste manier. Fantasties. Ek is bly jy kan weer gesels en nog meer sukses in ander industrie ook. Vir ons kom teen toe ons al. Dankie Christo. Daar's hy. Ons kyk nou weer na hulle produk en dan gesels Jan Harre met twee fietsryers van Team Garmin MTB. CSN doen weg met vet. Is jy moeg om te sukkel met jou gewig? CSN sal jou help om daai vetjies vinnig, drasties, veilig en sonder oefening te verloor. CSN se produkte is 100% natuurlik en wetenskaplik geformuleer vir drastiese resultate. Kontak CSN vandag nog en doen weg met vet. Het jy 'n dak wat lek? JBC kan jou dak herstel en waterdig maak om enige verdere lekkasies te voorkom. Ons is lede van verskeie professionele verenigings en doen dakherstelwerk in die seël van waterlekke sedert 1995. Ons personeel is hoogs gekwalifiseerd en ons gebruik net die beste kwaliteit materiaal. Dus, vir al jou dakherstelwerk en waterdigting behoeftes, skakel die kenners van dak by 011-760-6051 of besoek jbcroofcover.co.za. Ek is so jammer dat Dawie nie hier is volgende keer, want ek gesels nou met mense van Garmin en ou David is altyd hier in ateljee met sy Garmin horlosie nie. Daai ding staan so uit, hy druk dit eintlik so in jou gesig, maar baie oulike horlosie. Jolandi de Tooy en Ben Meltswanepoel van Team Garmin, hulle is albei fietsryers, baie welkom in die ateljee. Dankie. Ek kyk natuurlik dadelik na die horlosies, maar kom ons praat 'n bietjie later aan. Vertel ons 'n bietjie meer van jouself. Ja, ek en Jolandi, ons deel 'n passie vir fietsry. Hoe ons baie met Garmin se gekruis het. Jolandi het in 2014 by hulle aangesluit en deel van die span geword. En aanvanklik was sy alleen daar gewees, as fietsryer. En in 2016 het ek by die span aangesluit en die span word besit deur Garmin Suid-Afrika self. Ons is toe ook van daai tyd af bekend as Team Garmin MTB, omdat ons oorwegend bergfietswedrennery, maar ook op die pad. Ons neem lokaal deel aan Suid-Afrikaanse wedrenne, maar ons eerste jaar 2016 het ons aan 'n klomp internasionale wedrenne deelgeneem. En toe verlede jaar het ons die wat ons genoem het die African MTB series gedoen. Dit was wedrenne in lande in Afrika, Botswana, Namibië, Zambië, Kenia. So dit was 'n baie groot ervaring geweest. En hierdie jaar het ons met Garmin wat ons borg van Suid-Afrika af het ons gaan ons fokus op wedrenne in Suid-Afrika waarvan die hoogtepunt die Garmin wedrenne is aan die einde van die maand. Jolandi, hoe het jou loopbaan verander om deel te wees van die Garmin span om geassosieer te wees met so 'n sterk handelsmerk?
Ja, yes, ek moet sê, vandag tegnologie is ontwikkel vinniger as ooit. En dit is 'n voordeel om die ondersteuning van 'n industrieleiers soos Garmin te kan hê. As jy kyk na tegnologie of dieselfde tegnologie wat vandag connectivity gee aan alle aspekte van ons lewe, het Fisra se sport ook verander. En by Garmin kry hulle wat hulle noem 'n connected bike, wat 'n geïntegreerde stelsel van 'n wye reeks produkte is wat verskeie fietsryverwante data verskaf sodat ons beter kan oefen, ons kan veiliger op die paaie oefen, ons kan beserings vermy en ons kan net soveel meer pret hê as ons oefen. En ek dink op 'n persoonlike vlak het ons oefening het baie veiliger geword en ek dink in Suid-Afrika is dit so belangrik want ons paaie is gevaarlik en dit het veiliger geword te danke aan die Garmin Varia radar. En ons oefening het ook baie meer wetenskaplik geword omdat die Garmin toestelle van soveel fisiologiese data verskaf. En nou ook ek dink as jy kyk na die top padfietsryers in die onlangse Tour de France, bergfiets wêreldkampioene, top driekamp atlete, hulle almal of meeste van hulle gebruik Garmin toestelle wat net weer eens bewys dat Garmin die industrie leier is. So ja, ek dink ons trek nogal groot voordeel daaruit om. Meld sê net gou vir my vinnig, wat onderskei Garmin van ander tegnologieë daar buite? Ek dink Jolande het net vinnig daaraan geraak, maar Garmin is altyd in die voortou van ontwikkeling. Ek dink soms die goed kom te vinnig uit want mense skaars gewoond in een en dan is die volgende een en daar en die een is net beter as die ander. So dis eintlik 'n plesier om altyd toegang te hê tot daai toestelle. Soos Jolande sê, dit verander hoe ons oefen amper ek wil sê jaarliks, maar dalk soms vinniger as dit. Aan daai kant vir ons maak dit 'n groot verskil. Maar ek dink ook vir die man op die straat maak dit 'n verskil dat jy deesdae na jou handelaar toe kan gaan. Hulle het eerste lyn diens daarso, so jy kan na jou handelaar toe gaan as jy 'n probleem het en hulle behoort dit vir jou te kan oplos. Of jy kan na Garmin se sentrum gaan by Rosebank waar jy self as jy 'n probleem het met een van die Garmin toestelle kan vat dat hulle dit daar vir jou regmaak. Vertel my gou vinnig net van hierdie opwindende reisies wat nou wat ek dink is opkomend. Ja, dis op 25 Augustus 2018 is daar 'n bergfietswedren, die Garmin Mountain Bike Classic. Dit vind plaas by the Big Red Barn. Dit is in Olifantsfontein net buitekant Johannesburg. En dis Garmin se manier om terug te gee deur die inskrywings te subsidieer sodat almal kan kom deelneem aan die pret en plesier. Daar's ook vele pryse om te wen, so bring asseblief julle familielede saam. En vir meer inligting kan julle op Garmin se Facebookblad kyk. Uitstekend. Dis Jolande de Tooy en Mel Swanepoel van Garmin, Team Garmin. Baie dankie dat julle saam met ons gekuier het. Natuurlik daai reisie wat plaasvind in Olifantsfontein waar ons fokus is hierdie week. Nou ja, ons kyk nou na die kalender en dan is dit tyd vir lees en geniet. Die Hoogenhout Hoërskool hou matriekreëdie vir sy klas van 1978 op 18 Augustus in Bethal. Stuur e-pos aan Nana vir besonderhede. Die klankpaletfunksie ten bate van Louis Botha Kinderhuis vind plaas op 18 Augustus by die Villa Jana Gastehuis. Rig navraag hieroor aan Martie. 'n In Good Company konferensie met die titel Suid-Afrika maak saak word gehou op 21 Augustus in Pretoria. Die kontakpersoon is Karlien. 'n Optrede van Nathaniel vind plaas op 22 Augustus in Klerksdorp by die auditorium. Vir meer inligting skakel Dominee Martinus. Pretoria vind plaas op 25 Augustus by Vyfveld in Pretoria. As jy meer hieroor wil uitvind, stuur e-pos na info@pretoria.co.za. En laastens is al Hoërskool Hendrik Verwoerd se matriekreunie vir hulle klas van 1978 op 15 September in Pretoria. As jy dit wil bywoon, dat weet vir Leon. Die kalender met volledige kontakbesonderhede is ook beskikbaar op ons webwerf. Hardloop 2 tot 7 Oktober. Ons hou jou stoel warm. Kaartjies nou by Ticketek. Hardloop, waar die stoel jou pas. Welkom by vandag se boekfokus. Ek het vandag hierdie prettige aktiwiteitsboeke vir kleuters. Ek plak en speel vir 2-jariges en ook vir 3-jariges.
Hierdie boekies bevat 40 selfklewende plakkers wat die kleintjies dan heerlik kan plak in die boek en ook inkleer. Elke bladsy bevat 'n aktiwiteit en as beloning kan jy 'n panda gesiggie onderaan elke bladsy plak. Dit sal jou kleuters vir 'n hele rukkie besig hou. So heel voor is al die plakkers, dan hier doen jy 'n aktiwiteit. So daar as jy nou klaar is met die inkleer, sit jy 'n huisie daar neer wat nou hierdie huisie is en as dit mooi gedoen is, dan gee jy heel aan die onderkant van die bladsy vir die kind een van hierdie panda plakkers. Pragtig en oulik. Goed fees vir jou tweeling kleindogtertjies. Hulle is nog baie stadium. Wat dit wonderlik vir hulle self werk. Slim plan. Lekker persentjie daai. Ek het vandag hierdie boek Bloedbande, 'n donker tuiskoms geskryf deur Wilhelm Verwoerd. Want na jare in Ierland, teruggekeer het Suid-Afrika om vrede te maak met sy familie en sy geskiedenis. In die Verwoerd strandhuis hang 'n gesinsfoto waarop sy oupa H.F. Verwoerd hom as baba teer vashou. Hoe versoen hy die menslike oupa met die gehate onderdrukker van so baie? In sy soektog na begrip kom Wilhelm op ouma Betsy se private dagboeke af en voer hy soms ongemaklike gesprekke met mense wat sy van as 'n vloekwoord onthou. So ontvou 'n geskakeerde blik van wat dit beteken om vandag in Suid-Afrika te leef. Sjoe, hoor interessant te wees om dit te lees. Hierna is dit Kuberklets met Jan Harm. Ontbytsake projekbestuurder Estelle van Staden beplanne sake fokus in die omgewing van die Waterberge in Limpopo, al die pad van Bella Bella tot Mokopane. Soos jy besigheid in die omgewing het, skakel vir Estelle. Dit word op 13 Oktober uitgesaai. Ontbytsake se webwerf wil jou lewe makliker maak. Daarom is die kontakbesonderhede van al ons programdeelnemers wat weekliks op Ontbytsake te sien is, ook beskikbaar op ons webwerf. Klik net op Sake Fokus. Welkom by Kuberklets waar ons weekliks kyk wat op ons Facebookblad aangaan. En hierdie week en verlede week was Dawie se foto's uit Rusland by verre die gewildste. Die man was besig daar. Dit is altyd lekker om saam met iemand op reis te gaan. Kyk daar, joh, dis daar maar 'n mooi foto nie. Ek moet sê Dawie, julle sê dat Rusland is 'n besonderse plek. So ek dink as enigiemand van julle kans het om soontoe te gaan, so 'n bietjie ver, maar gebruik die geleentheid. Liana Botmafisagi wou weet of Dawie darm kan Russies lees. Liana, ek twyfel baie sterk. Sy vrou skree so elke nou dan 'n bietjie op hom op Russies. Ag, in Russies, maar dis al wat ek nog ooit gesien het wat wat in Russies is in sy gesin. En Hein Engelbrecht het tereg gevra, is dit waar dat president Putin nie kon huishou met Dawie daar in Rusland nie? Toe kom hy maar Suid-Afrika toe vir die BRICS-beraad. Dit sou my glad nie verbaas nie, want ek dink as ou Dawie eers met Vladimir praat, dan sou hy daai oor van hom afgepraat het. So Hein, ek dink jy is heel moontlik reg. Onthou gaan like ons Facebook bladsy want ons hou julle daar op hoogte van alle nuus, belangrik en onbelangrik. En ons herinner julle ook van die pryse waarvoor julle kan inskryf. En so gepraat van pryse, net hierna gee ons juis kaartjies na die Diemersfontein Pinotage on Tap geleenthede weg. Boys, it's official, we're going to South Africa. Yes! Are we, Booty? We're doing live demos, exclusive masterclasses, and book signings. Join us at South Africa's new culinary extravaganza, Appetite Fest. The finest chefs, artisan producers, a streetery, and live entertainment. So much to do. Go to CompuTicket, look for Appetite Fest, and you better be quick, because they're going to sell fast. It's going to be Lekker Bro! Lekker Bro! Nou verlede week het ons daar die slangboeke vir kinders weggegee en die wenners daarvan is Ansie Foster, Louis Jacobs, Inge van Aart, Nick Prinsloo en Sanet van Staden. Baie geluk julle. Nou vir vandag se prys. Diemersfontein Wines, waarvan hulle net ook vandag die pinotage in die kombuis gebruik, hou landwyse pinotage aan tap geleenthede met live musiek deur verskeie bekende kunstenaars en ons gee 2 dubbelkaartjies na elke geleentheid weg. Die eerste een is in Johannesburg op 18 Augustus by Casalinga Ristorante, die volgende een op 1 September by Diemersfontein Fynlandgoed self en die laaste een in Clarence op 3 November by St. Ford Guesthouse. Die kaartjies is ter waarde van R295 per persoon en die sluitingsdatum vir inskrywings is Dinsdag 7 Augustus. Om in te skryf, SMS jou naam, adres en die woord Diemersfontein na 34084. Vir meer inligting oor die geleenthede, gaan kyk op hulle web by diemersfontein.co.za. Nou, terug na ons Renet.
Die Baby Gouda kaasreeks van First Choice is beskikbaar in verskeidenheid geure en ideaal vir enige kaasbord. Pinotage is 'n egte Suid-Afrikaanse produk en die top 10 Pinotage kompetisie word geborg deur Absa. Ons pannekoek resep, nee, dis 1 koppie meel, 1 eier, 1 koppie melk. Nou ek vervang daai 1 koppie melk en dan nog aan die einde sit ek altyd 'n bietjie koue water by, ijskoue water of ijskoue bruiswater, wat noem mense soda water, om die pannekoeke veerlig te maak. Vandag wil ek net op die rooibosgeure konsentreer. So ek het sterk rooibos, jy hoor hier is 4 sakkies in 'n halwe liter water getrek. Ek gaan nie alles gebruik nie. En toe het ek 'n bietjie melk bygesit om daai melk en water balans te kry. En hier is 'n wenk. As jy begin met jou mengsel, sit 'n bietjie vloeistof by al jou meel en roer dit eers na pasta toe. Want dan begin jy daai gladde gedeelte te wen. Want as jy al jou vloeistof met een slag bysit, dan mis jou klitser te veel van die stukkies. Dis die beste hoe ek dit kan beskryf. So as jy te veel vloeistof insit, dan mis hy en dan bly daar klonte oor. Hoe minder vloeistof jy insit en hoe meer jy met 'n pasta werk, hoe gladder kom hy uit. So ek gaan nou weer 'n klein bietjie van die vloeistof bysit en dan my eier, een heel eier. Nie my eier nie, ek noem nie gelê nie. Die eier gaan by en dan is dit nou net 'n gewone pannekoekmengsel. Knip die sout ook hierby in by my droë bestanddele, dis nou daar by die meel. En ek gaan 'n bietjie van die natuurlike druiwepitolie. Onthou dit is 'n ontsettend gesonde olie met die gesonde omega-3. Daarby in is ook 'n bietjie omega-6, maar die omega-3 is waarop ons eintlik konsentreer, nê? So dan gaan altyd 'n bietjie olie in jou mengsel ook in, sodat hy dan nie so maklik vassit aan die pan nie. En ek gaan die pannetjie daarmee ook smeer, al is dit nou 'n nie kleefpannetjie. Ek hou daarvan om klein bietjie olie in te sit. Onthou, jou eerste pannetjie pannekoekie mag altyd flop. Maar wat ek vandag wil doen, en ek hoop ek het nou genoeg tyd, is ek wil frilletjie pannekoeke maak of kantpannekoekies. So ek gaan die deeg oorskink en ek gaan daarvoor 'n bekertjie gebruik. In 'n spuitbotteltjie. En dan gaan ek dit so heen en weer daar in die pan gooi. En dan gaan ek kyk of die pannekoek op die ou einde soos kant lyk. Kom ons kyk of ons dit vandag reg kry. Hierby gaan ek nog my eie marsepein vandag aanmaak met amandelmeel, poeiersuiker, versuursuiker en wit eierwit. Dit gaan ek meng tot 'n pasta. Nou hier is 'n groot verskil. Dit is nog nie marsepein as daar nie 'n klein bietjie roosgeursel bykom nie. As jy net dit doen, is dit 'n amandelpasta, maar as jy roosgeursel bysit, dan het jy marsepein gemaak. Net te vertel ek julle nog van die springmielie praline met die kaneelgeure wat ons gaan bysit. Sjoe, ek het baie werk, so ek sal maar so lank aangaan. Daar's verder met Philip Snyman. Philip, iets wat my altyd opval as ek na die 7 span spesifiek kyk, daar is so 'n klomp uiteenlopende mans van verskillende agtergronde en dit lyk net of julle soveel pret het en of julle so 'n groot samesyn het. Hoe dink jy kry julle dit so reg wat ons in die res van die land so klein bietjie mee sukkel? Ja, ek dink dis wat die span so spesiaal maak en dis iets wat nie oornag gebeur het nie. Ons werk al vir 'n paar jaar lank aan hierdie spesiale kultuur wat ons het en
Ek dink die belangrikste is almal koop in en dis nie net een iemand wat besluit het dis hoe ons kultuur wil wees nie. Ons het jaarlikse 'n meeting of vergadering wat ons almal gaan insit en dan van die jongste tot die oudste in die stelsel en of jy nou van Uganda af is of van Filippolis afkom, almal se sê tel en dan besluit ons op 'n model wat vir ons werk en elke jaar vat ons 'n paar goed weg en sit 'n paar nuwe goed by en dan hou ons mekaar verantwoordelik daarvoor en dan spreeklik en ons voel ook as jy dan huis toe gaan en nie deel is van die span nie wat ons nou in die afseisoen is, moet jy gaan daai kultuur gaan uitleef want dit is hoe ons voel ons 'n verskil in die wêreld kan maak, verskil in Suid-Afrika kan maak en ons glo regtig waar dat ons almal in hierdie wonderlike land van ons kan saamleef. Nee jong, julle laat my regtig my hart brand van trots elke keer as ek julle sien speel. Jy is dan ook 'n nuwe pappa, 'n eenjarige dogtertjie by die huis. Wat dink jy bring sy aan jou lewe tans? Ja, eerstens sy maak het my baie moeilik om op toer te gaan nou, maar ja, sy het verjaar toe ons nou in San Francisco was, maar ek dink my hele lewe het verander. Ek dink mense is trots die dag as mens trou en mense is trots as mens jou eerste beker lig en jou eerste Springbok 7 stry aantrek, maar daai dag wat jou gesig gesien in jou arms kan vashou, dan verander jou lewe en ek dink dan verstaan jy vir die eerste keer wat liefde eintlik is. So ja, sy het my hele lewe verander. Sy is dierbaar, sy is gesond en ja, sy is ons klein engeltjie. Ek kan my indink. Hoorie, terug na die sewes. Jy het vroeër gesê dis 'n ongelooflike tawe sport. Mense kan dit eintlik sien vir 14 minute hardloop van die een kant van die veld na die ander kant en jy speel 'n ongelooflike groot hoeveelheid wedstryde oor 'n baie kort tydperk. Hoe oorleef jy dit? Ja, ek dink dis wat dit anders te maak as 15 man. As jy in 15 man 'n stamp of 'n stoot in die eerste paar minute kry, jou spiere is lekker warm en jy kan aangaan, jy maak die wedstryd klaar. Daai sonoggend voel jy of 'n trein jou getrap het en met 7 jy speel jou eerste wedstryd, daarna is nog 'n opwarming en nog 'n wedstryd en derde een vir 'n dag en daai volgende as jy opstaan en jy voel net so seer, dan moet jy net weer alles van voor af doen. So ek dink dit kom baie psigies met jouself goed voorberei en ek dink met ouderdom besef jy hoor hierso, jy's nie die enigste een wat so voel nie. Die ander spanne voel net so, hoe vinniger jy oor dit kan kom, hoe beter is dit vir jou en ja, en gelukkig het ons 'n wonderlike bestuurspan ook wat ons goed bestuur en seker maak dat ons reg is as ons op die veld moet kom. Jy het 'n baie goeie balans ook want dis wat sewe as jy doen, dit hou jou nog ons bietjie nederig tussen wen en verloor. Hoe belangrik is wen vir julle as span of het julle 'n ander doelwit wanneer julle in 'n wêreldreeks ingaan? Ek dink nie noodwendig ons fokus op die wen nie en dit klink dalk nou of mense op repeat is hier so, maar ek dink ons fokus gaan om tot die bes van ons vermoë te gaan speel daarso en dit wat ons geoefen het, ons stelsel goed te gaan uitleef daarso en dan as dit in ons gunstel glo ons so en ons glo meeste van die kere sal dit goed genoeg wees. So ons sal nooit na wedstryd gaan en sê hoor hierso ons verloor, ons nou kwaad vir onsself, ons het teleurgestel nie, ons sal gaan kyk hoe ons gespeel het en as ons gelukkig is met hoe ons gespeel het en ons het verloor, dan kan ons glimlag en dieselfde gaan vir 'n wen daarso. As jy wen en ons nie goed gespeel nie en ek dink die laaste paar toernooie het gewys, jy kan wedstryd wen nie goed speel nie en dan is ons ook nie gelukkig nie. So dis 'n fyn balans, maar jy kan nie alles wen altyd nie. Dis wat moeilik maak en ons as spelers en ek dink die ondersteuners al buite, ek dink Suid-Afrika is die beste ondersteuners, maar ook die wreedste. Een wedstryd wat jy nie goed speel nie, dan is jy die swakste span. Nee, absoluut. Word nie in my oor nie want ek kry altyd soveel inspirasie uit die feit dat jy hulle self weer optel nog 'n wedstryd gaan speel, veral vir hy derde plek wat nie 'n lekker plek is nie, maar julle is sulke goeie ambassadeurs vir ons. Ek wil vir my namens die res van die land vir jou en jou span bitter dankie sê dat julle vir ons hoop gee en wonderlike wedstryde om na te kan kyk tussen ons ander sportdeur. Baie dankie vir dit. Nee, dankie Louise. Ek los jou nou in die bekwame hande van die Here. Ek weet julle gaan ook baie lekker gesels en dit was weer eens 'n voorreg om jou vandag hier te hê. Dankie Philip. Baie dankie. Net daarna, tyd vir ons sakefokus. Het jy 'n dak wat lek? JBC kan jou dak herstel en waterdig maak om enige verdere lekkasies te voorkom. Ons is lede van verskeie professionele verenigings en doen dakherstelwerk in die seël van waterlekke sedert 1995. Ons personeel is hoogs gekwalifiseerd en ons gebruik net die beste kwaliteit materiaal. Dus, vir al jou dakherstelwerk en waterdigting behoeftes, skakel die kenners van dak by 011-760-6051 of besoek jbcroofcover.co.za. Ons sakefokus is vandag in die omgewing van Olifantsfontein in Midrand, wat sentraal geleë is vir groot besighede en nywerhede om hulself te vestig.
Dit is ook net langs die N1 wat vervoer van goedere baie vergemaklik. Maar voor ons na Olifantsfontein kyk, maak ons gou 'n draai by die Keur Dag Hospitaal in Midstream, 'n landgoed net om die draai. Keur Dag Hospitaal Midstream voorsien gehaltesorg aan hulle pasiënte en is gerieflik geleë in die pragtige Midstream Estate, halfpad tussen Johannesburg en Pretoria. Keur Dag Hospitaal bied 'n verskeidenheid chirurgiese prosedures, sowel as ginekologie, urologie, dermatologie en oftalmologie. By Keur Midstream bied ons 'n aangename en familievriendelike omgewing vir ons kliënte. Ons bekwame personeel werk geesdriftig saam om die kliënte se ervaring uitsonderlik te maak. Keur Midstream se professionele toewyding verseker dat die proses vanaf opname tot ontslag vlot sal verloop. Keur Midstream bied omvattende en gespesialiseerde sorg met die nuutste tegnieke en toerusting. Ons is pasiënt as ook kliënt gefokus en met stygende hospitaalkoste bied ons onverbeterlike diens en behandeling teen beskostigbare pryse vir privaat sowel as mediese fonds pasiënte. Die kliënt se gemoedsrus en gemak is ons grootste doelstelling. Olifantsfontein is tussen Kempton Park en Pretoria geleë, sowat 44 km noordoos van Johannesburg. OR Tambo Internasionale Lughawe is maar 20 km daarvandaan en die Midrand Goudtreinstasie is ook naby. Olifantsfontein is hoofsaaklik industrieel en bevat onder meer die Indlela Faktoets Sentrum. Die belangrikste toeristebestemming in hierdie omgewing is die Rietvlei Natuurreservaat met dierelewe soos die eland, zebra, wildebees, steenbok, seekoei, jakkals en hiena. By die Rietvlei Dam is daar 'n piknikarea sowel as wandelpaaie en hengelgeriewe. Olifantsfontein beskik oor 'n puik opvoedkundige infrastruktuur met verskeie skole en colleges sowel as 'n netwerk van hospitale en klinieke. Kimmen Industries South Africa in Olifantsfontein is deskundiges in dierevoeding en dieregesondheid. Kimmen is 'n globale maatskappy wat daartoe verbind is om lewensgehalte te verbeter. Hulle vervaardig voer, voedsel en gesondheidsverwante produkte wat wetenskaplik beproef word vir veiligheid en doeltreffendheid. Kimmen Industries beskik oor gespesialiseerde verkoopsmense, 'n sterk tegniese span en spesialiste in produkaanwending en bied ook laboratoriumdienste aan hulle kliënte. Kimmen Sub-Sahara is 'n filiaal van Kimmen Industrie wêreldwyd, 'n privaat maatskappy geleë in Des Moines, Iowa in Amerika natuurlik. Ons groep het 'n sterk visie wat daarop fokus om lewenskwaliteit te verbeter en dit te doen deur elke dag die helfte van die mense op die aarde aan te raak met ons produkte en dienste. Inderdaad glo ons in ongeveer Februarie Maart hierdie jaar ons daai visie bereik het deur 3.8 miljoen mense elke dag aan te raak met ons produkte en dienste. Thermal Retort Technologies in Olifantsfontein behartig die verbranding van skadelike en hoë risiko afval van die farmaseutiese en chemiese sektore. Die aanleg is deur Thermal self ontwerp, gebou, bestuur en onderhou. Die eindproduk is 'n koolstofresidu met soortgelyke eienskappe as steenkool en word vir veiligheid deur 'n eksterne laboratorium getoets. Thermal het magtiging deur die departement van omgewingsake om die residu te hergebruik as 'n alternatiewe brandstofbron. Dit word aangewend in plaas van steenkool om bak- en kookoonde en soortgelyk te verhit ten einde te help om steenkoolgebruik te verminder. Hoogs skadelike stowwe word dus deur Thermal onskadelik gestel en verander om 'n bruikbare nuwe energiebron te vorm. Dit is eie aan Suid-Afrika en sover bekend 'n wêreldeerste. Thermal voldoen aan alle wetsvereistes en is geakkrediteer op ISO 9001, ISO 14001 en OSAS 18001 standaarde. Nog 'n suksesvolle besigheid in Olifantsfontein is Thermal, soos julle nou gesien het, wat 'n baie unieke diens verskaf waarna ons sopas gekyk het. En hier is julle by my in die ateljee. Ek het vir Jomanique hier en vir Martin. Lekker om julle vanoggend hier by ons te kon hê. Jomanique, gaan sommer met jou afskop. Die insetsel praat van skadelike en hoë risiko afval. Wat presies is dit? Dis enigiets wat die mens en die natuur skade kan berokken. So dit is enige gifstowwe, solvents, goed soos pesticides wat mense dit sal ken en dan ook farmaseutiese produkte soos pille en jou strope. Mense dink jy kan dit net in die drein afspoel of in jou asblik gooi en jy kan nie. Dit moet na die regte plek toe gaan, dit moet vernietig word sodat dit nooit weer kan terugkom nie. En dan
is daar ook hospitaalafval. Baie belangrik. Ek bedoel, dit is menslike goed, nolde. Dit moet vernietig word. En dan enigiets wat nie op die ASO behoort nie. Wat jy wil hê, moet vir ewig weg wees. Daai tipe van dinge. Sjoe. Martin, so net om ordentlik te kan verstaan, jy vat skadelike en hoë risiko afval en verbrand dit. So is dit soos in 'n incinerator? Hey Louise, wat die basiese beginsel van incineration aanbetref, ja. In die lyn van, jy vat iets en jy brand dit teen hoë temperatuur en jy brand dit weg. Grootste verskil is met ons tegnologie, word daar nie ekstra suurstof ingepomp nie, so die aanvanklike temperatuur waar jy brand is laer. Die groot verskil is, as jy suurstof insit, dan gaan die temperatuur hoog, dan brand dit wat jy verbrand, brand in al die pad uit tot by die as. Die as is natuurlijk onbruikbaar en dit gaan na ashoop toe. Met ons tegnologie word daar nie ekstra suurstof ingeblaas nie, en dit gee die materiaal kans om te verkoel. Nou, die kool is dan soos 'n steenkool of 'n type charcoal. Natuurlik, as jy braai, dan moet jy so af en toe op jou koole blaas om dit aan die gang te kry. So, ons kan dit nie self weer gebruik nie, want ons gebruik nie suurstof in ons proses nie. So daai steenkool word dan nou in die industrie gestuur na ouens wat dit weer herkan gebruik in bakoonde of kooksoonde of wat ook al. Sjoe, so daar's 'n bietjie van die herwinning kant ook daaraan. Absoluut. Sjoe, Jomanique, dit klink na ingewikkelde besigheid. Is nie baie duur nie? Ja, dit is duur. As jy dink aan 'n proses wat iets hazardous vat en dit maak dit tot niet. En 'n proses waar jy dit net op die as opgooi, daar is. Dit is duurder. So ons bou dit self. Ons kyk self daarna, ons onderhou dit self. En dit is ook baie duur om aan die wetgewing te voldoen, aan ons lisensievereistes te voldoen. En ons het 6 ingenieurs en ons het 'n apteker. Hulle is almal by die proses betrokke. So dit maak alles duur. Om seker te maak jy doen die regte ding, dis duur. Martin, jy is 'n apteker, dis 'n baie interessante plek. Ek meen, ek weet jy moet nie kan genoem nie, jy het as apteker by die ingenieurs. Dis 'n baie interessante plek om 'n apteker te vind. Louise, as jy dink, sonder aptekers sou daar nie medisyne gewees het nie. Aptekers, almal weet dit natuurlik, maar is betrokke in alle aspekte van medisyne. So vanuit jy het ontwikkel tot waar jy het vervaardig, waar jy het verkoop. Natuurlik is daar neeweffekte, moet jy dit rapporteer. En dan moet die apteker ook natuurlik sorg dat dit behoorlik vernietig word. Jy praat van die cradle to grave beginsel. So by Thermal het ons die cradle to cradle beginsel. So jy vat dit wat jy gemaak het en jy maak iets niets wat jy dan weer kan hergebruik. So dit natuurlik, daar is baie wetgewing wat daar rondom is. Wetgewing bepaal, jy mag nie net jou medisyne by die drein afgooi nie, jy mag dit nie in jou swart sak vullis insit nie. So dit is baie belangrik dat dit op die regte manier hanteer word. Nou die rede daarvoor dat jy dit nie in die drein kan afgooi nie, byvoorbeeld, is medisyne is typies baie oplosbaar in water. So as dit eers in die water ingegaan het, is dit amper onmoontlik om dit uit te kry. So as jy dit net op 'n asooplat gooi, dan is die kans daar dat dit die watertafel gaan bereik en dit gaan in die drinkwater ingaan. En dan dink ons soos dinge soos pynpille, antibiotika, hormone. Dis belangrike goedjies wat nie in jou drinkwater mag wees nie. Ons sukkel reeds met die antibiotika wat nie meer behoorlik werk nie, as gevolg van die faktore wat betrokke is. En ja nee, so dit moet nie in die drinkwater eindig dan nou nie. Nee. Wee, ek is baie bly julle twee gekom, ek baie lekker om julle te gehad het, Martin. Ek is bly julle het kon daai uitkyk klaar, want ek het nou baie vinnig ietsie geleer oor medisyne wegmaak van. En baie sterkte met julle besigheid vorentoe, mag mense nou weet presies hoe om ordentlik van hierdie hazardous gemors ontslae raak. Dankie dat julle hier was. Ons kyk nou na nog besighede in die Olifantsfontein omgewing. Van Rensburgs Engineering in Olifantsfontein is het een volle toegeruste motoringenieurswerk en herbouwcentrum voor alle diesel- en petrol-engines. Daarbij verrig hulle vlootbestuur en instandhouding op alle lichte en zwaar voertuigen. Van Rensburg Engineering biedt mededingende prijzen bij hulle goed toegeruste lichte en zwaar voertuigdienstcentrum. Hulle het 'n uitstekende diensrekord van 37 jaar in die bedryf, betroubare werknemers en 'n eienaar wat persoonlike aandag aan elke taak gee. Van Rensburg Engineering is in 1981 op hierdie perseel gestig deur my skoonpa en sy broer. Ek het in 87 by die maatskappy aangesluit en ek kan vandag sê dat ek werklik waar trots is op hierdie gevestigde besigheid van 37 jaar. Ons lewer diens aan die man op straat, sowel as koöperatief, en ons kan vir enige iemand enige iets reg oor die land doen met koerierdienste wat ons vervoer en aflewer landswyd. Klei
Gable Truckers Junction in Olifantsfontein is 'n veilige en gerieflike uitspanplek vir vragmotors en hulle bestuurders. Die geplaveide parkeerarea sluit 28 parkeerplekke onder skadunette in. Benewens die veilige parkering bestaan die geriewe uit skoon ablusiefasiliteite met warm water, lekker kos by die kantien, 'n tuckshop vir naure en diesel 24 uur per dag. Toegang tot Clayville Truckers Junction is maklik en vinnig vanaf hoofroetes soos die R21 en N1. Veiligheid word gehandhaaf deur streng toegangsbeheer, 'n elektriese heining met moniteringskameras en wagte wat 24 uur aan diens is, gesteun deur gewapende reaksie. Clayville Truckers Junction bied vragmotorbestuurders 'n rustige slaapplek, warm stort en verversings. Hulle hoef nie bekommerd te wees oor diefstal van hulle wiele, diesel, batterye of voorraad nie. Aan vloot-eienaars bied Clayville Truckers Junction gemoedsrus in die wete dat die vragmotor veilig is solank dit op die perseel is en dat diesel teen 'n billike prys aangebied word. Die RSC groep verskaf bewapening of reinforcing staal aan die konstruksiebedryf sedert die vroeë 1980s. Dit word volgens ingenieurs spesifikasie gesny, gebuig en in posisie geplaas alvorens beton as deel van 'n fondasie, vloer of struktuur gegiet word. Die groep word regdeur Suid- en Suidelike Afrika verteenwoordig. Takke in plattelandse areas versprei ook betonprodukte, ribbonblok lintels, struktuurstaal en algemene konstruksiebenodighede. RSC Groep was deur die jare betrokke by verskeie groot projekte, onder meer die Sokker Wêreldbeker stadions, die Goudtrein projek, verskeie groot winkelkomplekse, residensiële asook kantoorblokke en die Medupi kragsentrale. Aan die siviele kant verskaf hulle groot hoeveelhede staal aan 'n kliëntebasis betrokke by die konstruksie van onder meer brûe en paaie, water, riool en ontsoutingsaanlegte. Hulle landswye kapasiteit en ervaring om groot projekte in 'n kort periode suksesvol af te handel, is een van die groot voordele wat RSC aan hul kliënte bied. Hulle moderne RSC mining aanleg in Olifantsfontein vervaardig 'n groot reeks produkte wat gebruik word in die stabilisering van rotswande vir harde en sagte rotsmyne. Alle produkte word volgens die strengste kwaliteit vereistes vervaardig en in-huis getoets. Die groep verskaf verskeie draadprodukte, waaronder bewapeningsmaas of mesh vir die konstruksiebedryf, asook mining mesh vir mynbou. Hulle vervaardig ook die gewilde see-through fencing as omheining vir die residensiële en kommersiële mark. Die RSC groep beskik oor die nodige kwaliteit en veiligheidsakkreditasie en spesifieke aanlegte is onder andere ISO 9000, ISO 14000 en ISO 18000 geakkrediteer. Skakel hulle gerus by hul hoofkantoor of enige van die landwyse aanlegte vir voortreffelike diens en advies of besoek hul webwerf. Baie dankie aan al die Sakefokus deelnemers en sterkte met al jul bedrywighede. Ek herinner dan ook dat Ingrid Bradfield tans besig is met 'n Sakefokus oor behuising en sekuriteit. So kontak haar gerus as jy 'n besigheid in die bedryf het. Hierna gesels ons nou met Philip Snyman, kaptein van die Blikspokke. Equestra Flexi Fleet neem ontbytsake na die uithoeke van ons land om klein en medium besighede te bevorder. En hier is hy, Philip van Philippolis, die Blitsbokkaptein Philip Snyman, wat saam met ons kuier vanoggend. Dis verskriklik lekker om jou in die ateljee te hê. Philippolis, met 'n totale bevolking, dink ek, van omtrent so 3000 mense, as ek reg gelees het. Hoe was dit om daar groot te word? En daarom, as jy sê, daar is al 3000 mense, dan is baie vinnig en vermeerder daar. So, maar ja, is 'n baie klein dorpie. Ek is standaard 1, het ek Bloemfontein skool toe die skool toegemaak daar. So, en baie interessant ook, Adrian Strauss, die vorige Springbokkaptein, kom ook van Philippolis af. So, en hy was my eerste kaptein in Philippolis gewees. Ek was 6 jaar, ek was voorskool gewees toe ek onder 9's moes speel, maar daar was nie genoeg kinders gewees nie. Toe is hy my eerste kaptein uit Philippolis uit en toe later weer by die Cheetahs ook. So, baie interessant. So, daar is ietsie in die water daarso. En ja. Toe sê jy nou Bloemfontein toe en by Grey uitgedraf, jou liefde vir rugby het op 'n vroeë ouderdom begin. Ja, ek dink ek het met rugby groot geraak. Altyd, ja, van ek sê voorskool af, die hele tyd alles was rugby gewees, rugby mal. En soos ek deur my skoolloopbaan goed altyd geweet, mens wil graag rugby speel, maar
dit almal kan nie altyd rugby speel nie. So mense geweet daar's 'n klein kans dat dit kan uitwerk en ek het amper op die einde van 19.5 rugby's aan een kant toe geskuif en my lewe het amper 'n ander pad gevolg, maar baie bly dat dit so uitgedraai het. Hoekom, wat wil jy doen? Wil jy beroepsman word? Ek het daaraan gedink. Maar ja, mense gaan ons partykeer so ek dink vir alles mense nou net na skool, mense groei lang hare en mense gaan ek dink amper deur identiteitskrisis, maar ja, dit het ek half gedink. Ja, dalk moet mense daai rigting volg en goed. Maar ek dank my sterre en my lewe het goed uitgedraai en ek is baie dankbaar vir hoe dit ek sit nou maar hier en probeer jou nou verbeel met lang hare, maar ek kry dit nou nie heeltemal reg nie. Sewes is baie interessant want dis nou, ek bedoel julle is so sterk handelsmerk. Almal weet van julle en dis so 'n wonderlike toernooi, die reeks reg om die wêreld. Maar dit was klein geweest. Ek bedoel as jy terugdink na 'n dekade gelede. Hoekom het jy op sewes besluit? Was dit 'n manier om jou vaardighede reg te kry vir 15 man reg? Hoekom het jy betrokke geraak by sewes? Ja, dis so lank terug. Dit is 2008 geweest. En op daai stadium ek was by Vryheidsstad gekontrakteer geweest en jy wil al daar kyk hoor hierso ek hulle gesê baie keer gebruik as 'n stepping stone en maar sewes het baie groot geraak en so vir Andre laaste paar jare dat ek dink sewes en 15 is amper al twee heeltemal verskillende sporte en ek dink dit raak alle moeiliker om van sewes na 15 en 15 na sewes toe om daai oorgang te maak en of daai sprong te maak so ek dink is baie meer spesialiste wat dit nou doen en so dis is twee verskillende sporte. Dis nie meer so maklik om net 15 sewes en te spring en elke naweek 'n ander ding te doen nie. Ek wil 'n bietjie verder daar gesels net hierna, maar jy weet ou David het mos nou in Rusland gaan rondtoer saam met die familie. Ons gun dit vir hom, maar nou werk ons verskriklik hard hier in die ateljee sonder hom. So ek moet gou vinnig die weer vir julle gaan doen en dan gesels ek verder met Philip. JBC Roofcover vir professionele waterdigting, dakherstelwerk en naadlose geete. Trotse borg van Ontbytsake se ekonomiese nuus. Ja, daar's 'n laagdrukstelsel wat suidoos van die land is Saterdag. Ek het dit nou geslote laag genoem wat natuurlik absolute twak is, maar julle sal dit in my vergewe hierdie week. Hierdie laagdruk gaan vir ons reënbuie bring langs die suidkus. Aanvanklik weer eens reënbuie langs die suidooskus, maar dit sal opklaar soos wat die dag aangaan. Sondag van Maandag het ons 'n koue front wat inbeweeg oor Suid-Afrika. Koue reën weer wat inspoel agter hierdie stelsel en Dinsdag gaan dit lekker koud wees langs die suidkus en die aangrensende binneland met reënbuie hier en ook sneeu wat oor die suidelike bergreekse gaan voorkom. Toestande gaan opklaar vanuit die weste uit Woensdag, maar nog steeds reënbuie langs die suid en ooskus van Suid-Afrika met sneeu wat oor die oorliggende gedeeltes van die Oos-Kaap sowel as die Drakensberge gaan voorkom Woensdag en Donderdag met reënbuie oor die oostelike binneland as gevolg van vogtige lug wat inspoel vanuit die Indiese Oseaan. Ek gesels nou verder met Philip Snyman. JBC Roofcover vir professionele waterdigting, dakherstelwerk en naadlose geete. Trotse borg van Ontbytsake se ekonomiese nuus. Brits Couriers and Removals, die nommer 1 koerierkeuse vir alle afleweringe. Gesels nou verder met Philip Snyman. Dit is interessant sewes, want jy was nou deel en jy's nog steeds deel amper van 'n goue era, want as ek as 'n sportaanhanger daarna kyk, dit was so half soos jy genoem het 'n stepping stone vir jong manne om 'n naam te maak en dan gaan speel hulle in die 15 man rugby. Maar nou is dit 'n professionele reeks. Sou jy mense aanmoedig om dit te doen? Want ek moet sê, ek weet is baie harde werk, maar dit lyk na 'n uitstekende span en reeks om van deel te wees. As jy hou van hard oefen, ja, moedig ek enige jong man al uit. Nee, verseker, ek dink jy's soos ek vroeër ook gesê het, is baie bevoordeel om die wêreld te reis en maar daar is ook net soveel plekke en ek dink is partykeer moeilik elke of meeste seuns op buitekant het die droom eendag professioneel rugby te speel, maar daar's 'n klein handjie daar hang handjie vol wat dit kan doen, maar mens moet droom en mens moet glo en mens moet hoop hê. So ek sal vir enige man of enige seun op buite wat dit wil doen, aanraai om te doen. Sewes groei verskriklik. Ek dink veral van dit bekend gemaak dat dit 'n Olimpiese sport gaan wees en vir die volgende paar jaar ook, dink ek gaan die sport net groei en hoog en nuwe hoogtes bereik. In 2008 het julle die eerste keer die wêreldreeks gewen. Toe het jy nog gespeel saam met Neil Pell, nogals die afrigter nou, gaan nou oor hom gesels. En nou is dit 10 jaar later, jy het nog 2 in die kassie. Hoe dit verskil? Is dit 'n groot verskil van hoe die span was, hoe die sport was toe en hoe dit nou is?
Ja, 2008 was ek een van die nuwelinge gewees. Daai jaar ek en Kyle Brown en Robert Everson van die nuwelinge wat gespeel het. En eerste keer, eerste jaar dat jy sewe speel, wen jy die reeks. Ek dink jy het half aanvaard dis hoe dit moet wees. En ek dink nie, ek het dit toe so baie ingeneem of so baie waardeer nie. En so het die lewe aangegaan en toe in 2012 het ek weer by die span aangesluit en toe vir 5 jaar na ry die tweede plek gekry. Toe besef ek eintlik maar dit was eintlik groot geweest om die reeks te wen. En toe hard gewerk, ons span saam coach Neil Pell wat ingekom het en toe ja, baie bevoorreg toe nou om die laaste 2 seisoene, snaaks seisoene, laas jaar was hierdie sprookies verhaal, ons wen alles en hierdie jaar so het dit of ons het dit nie gemaak nie, maar definitief 'n baie goeie einde gehad. Hoe lekker is het om kaptein te wees? Ek bedoel, is toch steeds een groot verantwoordelikheid op jou skouers, geniet jy dit? Ek geniet verskriklik baie en ek denk om van so klomp spelen of so sulke fenomenale mense een van die leiers te wees daar so is 'n groot voorreg en 'n groot eer. Maar ek moet sê ek wil nie enigiets weg, maar my werk nie so moeilik nie. As almal die regte dinge heeltyd doen, dan is dit eintlik maklik vir my. So ek geniet dit en ek is maar ook wie ek is daar so. Almal het foute en almal probeer net die beste, maar elke ou is 'n leier in sy eie posisie daar so en elke ou kan die kaptein van hierdie span wees. So ek is dit regtig bevoorreg en groot eer. Hoe groot is die rol van Neil? Hy was ook al hier op die program en ek moet sê mens sien baie van dieselfde kenmerke met julle selfe van dieselfde karaktereienskappe. Hoe groot is sy rol in daai span? Ek gaan nie eers oor resultate praat wat hy as afrigter gekry het, want ek dink dit spreek vanself, maar die mens en die rolmodel wat hy vir die spelers is, ek het saam met hom gespeel en baie interessant, toe het ek en hy eintlik so 'n bietjie meer koppe gestamp en nou kom ons baie goed oor die weg en ons kyk allemaal op na coach Neil Pell. Ek dink wat hy doen en wat hy sê, hy leef dit uit. Sy woorde gaan oor in dade en ek dink dis wat mens van 'n afrigter wil hê. Hy wil 'n afrigter hê wat eerlik is, 'n afrigter wat opreg en wat integriteit het. En hy slaan al daai bokse daar so. Hy is 'n baie goeie leier. Ek dink nie daar is iemand beter op die oomblik vir die sisteem nie en ons is baie bly dat hy ons afrigter is. Jy sien nie, hulle allemaal lyk so soet, maar daar was een bietjie kopgestampery ook in die span. Ek dink dit is wat ons volgende gaan moet bespreek. Ons moet 'n paar geraamtes kry nie. Dit kan nie alles net so soet wyn wees al die pad nie. Ons is nou weer terug, is nou eers oor na Renet wat gou vir ons die kos klaarmaak, sodat ons natuurlik later 'n bietjie kan proe. First Choice Lip Lekker Vanille Vla is beskikbaar in 200 ml, 500 ml en 1 liter langlewehouers. Heerlik, warm of koud. Nou, hier is 'n klomp goed aan die gang, né? Ek het nou my sjokolademoes net klaargemaak deur die room en die styf geklitste eierwit waarvan ek eintlik 'n meringue met 'n bietjie versuursuiker bygeklits, daai het bygesit. En nou, hier is die pannekoekies. Nou, ek het nou weer nie aan julle daar buite gedink nie, en so vinnig hier gewerk en amper alles klaargemaak. Maar hoe jy maak is net so. Maak jou pan warm en dan spuit jy dit uit 'n botteltjie. Daai groot bottel het nie mooi gewerk nie, so ek het my lekker ou dingetjie waarmee ek gewoonlik koekies mooi maak gebruik. En dan spuit jy hom net so in sulke sirkeltjies totdat jy 'n mooi amper iets soos 'n doily het. Nou, ek gaan 5 van hulle vir ons mooi maak. En ek begin nou eers deur vir elkeen 'n klompie sjokolade moes in die middel te sit. Ek dink dit gaan baie lekker wees. Ek hoor hoe gaan die kameramanne hier voor my aan. Ek wens julle kan dit hoor. Dit maak dit sommer vir 'n mens lekker as jy vir mense kos maak en hulle geniet wat hulle sien en wat hulle proe. Nou ja, en dan het ek mos gepraat van die marsepein wat ek gemaak het. Hy kan nog 'n rukkie gestaan het, maar dit is nou maar net vir so ekstra, om daai ekstra geure waarvan ons gepraat het, wat so goed saam met jou. En die gaan ek nou sommer net, weet jy, want jy kan eintlik van hom ietsie moois probeer maak. Ons draai hom sommer so. Jy kan rosies draai as jy goed is daarmee. Maak ietsie mooi. So vir daai ekstra amandelgeur. En dan die praleen. Dit is nou suiker wat ek gesmelt het en bo-oor fyn gebreekte springmielies gegooi het en ek het dit gegeur met kaneel. En die gaan ons nou losies hier rondom sprinkel. Ek gaan nou eers my tyd neem, dat jy daarom eers nog gesels met Philip. Nou maak ek hier so mooi. S
Seed Oil, ook beskikbaar in geure van roosmaryn, suurlemoen, knoffel, rissie en truffels. Seed Oil, enige dis, enige tyd. Pinotage is 'n egte Suid-Afrikaanse produk en die top 10 Pinotage kompetisie word geborg deur Absa. Kontytsake projekbestuurder Estelle van Staden beplanne sake fokus in die omgewing van die Waterberge in Limpopo, al die pad van Bella Bella tot Mokopane. Soos jy besigheid in die omgewing het, skakel vir Estelle. Dit word op 13 Oktober uitgesaai. Ons kyk verder saam met Philip Snyman. OK, ons praat 'n bietjie persoonlike sake, né? So jy is 'n jong pa as ek dit reg het. Ja, ek is 'n pa van 1, sy is net so bietjie ouer as 1 jaar nou. So as jy nou terugkom van 'n toernooi af, dan staan jou vrou reg met die babatjie en sê dis nou 'n bietjie jou beurt. Dan voel dit vir my hoor en ek het nie idee wat aangaan nie. Jy kan dit dink as jy vir 2 of 3 weke weg was en goed. Jy het so baie gemis en goed en jy is so half bang om iets te probeer of iets. Ek moet nou weer 'n nuwe routines leer. Ek moet weet wanneer sy eet. So dis nog 'n aanpassing. Maar vir haar eerste week wil ek haar nou nie uit my arms uit laat gaan nie. So waar het jy en jou vrou mekaar ontmoet? In Bloemfontein. Hulle was ons sisterskool daarso, Unisie Meisieskool. Ek was langs aan by Grey College gewees en ons het vir die eerste keer begin uitgaan toe ek matriek was in 609 en soos ek vroeër vertel het, het my lewe so snaakse ompad gevat en ons is uitmekaar uit vir so 2.5 jaar en toe het ons weer saamgekom en in 2012 toe ek weer 7 toe gaan verloof geraak en 2013 getrou en baie gelukkig. Maar nou, jy's nou 'n man van haar aan die syde van die Vrystaat, maar jy moet seker in Engels praat nou hier met die sewes, nee, met 'n klomp manne van verskillende dele van die land. Hoe loop die Engels daar by die sewes? Ja, is 'n aanpassing in die begin gewees. Dis mos maar hoe ons praat. Gelukkig die halftyd praatjies, kyk as jy konsentreer kan jy Engels praat, maar die halftyd praatjies doen ons in Afrikaans. Okay. So dit is my maklik daai verstaan as jy moeg is, hoef ek nie te dink nie, dan kan jy net praat. Bloot die feit dat ja, die ander spanne kyk mos wat mense sê en goed. So ons het daai klein bietjie van 'n voordeel om in die halftyd praatjie in Afrikaans te doen. As jy so lank deel is van 'n span, ek bedoel jy is nou van jy 2008 begin, maar jy is nou van 2012 'n voltyds deel van die span. Dit voel seker vir jou selfs met die nuwe ouens wat inkom, voel dit vir jou soos familie. Verseker, ek dink deur al daai jare daar baie mense ingekom en die stelsel verlaat, maar as jy eens deel was van daai stelsel, dan bly jy altyd familie en dit wys ouens wat terugkom en kom groet, ouens wat nog steeds vriende is. Jy sal altyd deel wees. Ek dink dit is 'n spesiale band wat mens vorm daarso. So ja, dis regtig great en wonderlike vriende al so oor die jare gemaak wat in en uit was. Ek bro, hier sit jy nou. Jy is nou kaptein van die Blitsbokke. Jy het wêreld sewes reekse gewen, statebondspele medaljes. Wat lê nou nog voor vir jou? Wat is jou volgende doelwit? My volgende doelwit is so om julle uit hierdie volgende pre-season uit te kom. dit gaan nogal. Dis ja, kyk pre-season, ek dink vir enige speler of sportman aan buitekant, die wedstryd is die maklike deel en jy worry en jy stres nie te veel daaroor nie, maar dis die pre-season wat die moeilike deel is. So vir my is dit nou nee, ja, die volgende ons 2-2 reeks in 'n ry nou gewen en ons sal graag 3-3. Ek dink volgende jaar is dan nie soos sê die once-off toernooie nie, dit is net die reeks en om dan te kwalifiseer vir die volgende Olimpiese spele. Waar die jaar sal eindig en waantoe mens dan op pad is, tyd sal leer en hopelik maak mens die regte besluite. Eloise het gepraat van hoe goeie voorbeeld julle as span is vir ons land en ons moet maar eerlik wees, dis 'n taai tyd vir ons land. Is daai verantwoordelikheid, voel jy dit? Voel jy dit op jou skouers? Is dit iets wat jy wat vir jou baie belangrik is? Dit is belangrik en ek's 'n groot voorstander ook mens moet net praat en mens moet gaan en gaan uitleef daarso. En kaptein ook voel ek ook is maklik om goed vir spelers te sê, maar as jy woorde nie in dade oorgaan en so lei met voorbeeld en dis presies wat ons wil doen. Ons wil bekend staan as 'n span wat 'n beter mens en mense lewens wil aanraak en dan moet ons uitgaan en dit gaan doen. So ek sal sê dis druk wat op ons is nie. Ons doen dit uit liefde van ons hart uit. Ons doen dit omdat ons 'n beter Suid-Afrika wil hê en ons doen dit en ons dink dis die regte, ons glo dis die regte ding. So dis hoekom ons dit doen en nie vir een of ander redes nie. Wel ek kan vir jou sê en ek dink ek praat namens die hele land dat julle is een van die mees geliefde spanne in Suid-Afrika en jy is een van die mees geliefde kapteine in Suid-Afrika. Ek dink almal kyk op na jou. Baie geluk met alles wat jy al reeds bereik het in jou lewe en ons sien verskriklik baie uit na daai derde titel in 'n ry wat nou weer hierdie jaar na ons toe gaan kom. Maar selfs as dit nie eers gebeur nie, ons weet dat wanneer julle op die span op die veld gaan, wen julle altyd of dit nou op die tellbord is of net in ons harte. So baie geluk en dankie dat jy saam met ons gekuier het vanoggend.
En Amia, baie dankie en dankie vir julle ondersteuning. Is goed om te weet. Mens hoef nie altyd te wen en goed, mens mag partykeer foute maak. Daar is sommiges van ons wat selfs as jy verloor, dan is ons nog steeds vriendelik met julle. Ek hoop so. Al is dit net in persoon, ek weet in jou eie hoedanigheid kan jy dalk skree en ons word verskree en goed, maar solank jy met ons vriendelik bly, is die saak reg. Ons het oorleef sonder ou David weer 'n keer. Hy sal volgende week terugweg wees, gaan ons lekker saam met hom kuier. Philip, baie dankie dat jy saam met ons gekuier het vandag. Dit was waarlik 'n wonderlike voorreg. Jy kry dan net so lekker kos, jy kry hierdie heerlike wyne van Diemers Fontein. Jy is mos 'n Kaapenaar deesdae, so ek seker jy sal dit baie waardeer en alle sterkte vir julle jaar. Armia, baie dankie. Ek moet sê ek sien baie uit hier na die kos. Nou, so ek het so klein soet aan, dit is my klein skelm plesiertjie, maar ja, so ek sien baie uit. Ek gaan dit waardeer as hy daar bil te hardloop. Ja, presies. Mens moet die reserves opbou in die afseisoen, hè. Lekker om jou hier te kon gehad het. Baie dankie. Volgende week is David terug soos wat jy nou gesê het en ons ateljee gas is die bekende akteur en aanbieder van Survivor South Africa, Nico Panaggio, ook 'n uitsonderlike mens. Natuurlik Vroue Maand gaan voor en daar is vir ons talent ook om te kyk. Julle het genoeg mooi dames in die ateljee. En ons sakefokus is in Klerksdorp en omstreke in Noordwes. Ag, ons is maar op die kos en wyn konsentreer. Tot sien julle volgende week. Maand, nee, Nico wat nou inkom natuurlik. Dit gaan so lekker. Ons gaan hulle weer met beheer natuurlik. Hierdie is baie.